Ja, vandag gaan ek en jy regtig begin met party van die elemente van die wapenrusting waarmee ek regtig graag by jou wil stil staan. Die eerste item wat ek wil by stil staan is die gordel van waarheid. Dit is jou geestelike balans. In Efesiërs 6 vers 14 staan daar: staan dan vas, julle lende omgord met waarheid. In Paulus se tyd het 'n soldaat 'n gordel gedra, nie net as 'n bykomstigheid nie, maar 'n noodsaaklikheid om hierdie rok van hom vas te hou en al sy toerusting daaraan aan vas te maak. Sonder daardie gordel sou hulle klere loshang. Hulle swaard het nie 'n plek gehad om te hang nie en hulle kon nie vrylik beweeg het nie. So die gordel het alles kom bymekaar hou. So Paulus kom en sê, as jy in die geestelike stryd wil staan, moet jy jouself omgord in die waarheid. Anders dan gaan jy nie sterk kan staan nie, jy gaan nie weet wat die waarheid is en wat is 'n leuen nie. En dis die eerste stuk van die wapenrusting wat God vir ons gee. Want dit hou jou as mens bymekaar, die waarheid. Sonder die waarheid is die res van die wapens wat God nog vir jou gaan gee, los en onstabiel. Nou wat is hierdie waarheid? In die wêreld soos ons in bevind, beleef ons baie kere wat sê mens, man, jy kan glo in wat jy wil en jou waarheid is jou waarheid en my waarheid is my waarheid. Los my uit, ek glo wat ek wil. Maar dit is baie belangrik vir ons as gelowiges, dat ons sal weet daar is net een waarheid. 'n Vaste waarheid, waarmee jy jou moet omgord. Waarmee jy jou eintlik vastigheid in jou lewe kan hê, en dit is God. Jesus het in Johannes 17 vers 17 gebid: Heilig hulle in die waarheid. U woord is die waarheid. God se woord is die enigste waarheid. En daardie waarheid is juis 'n anker vir ons emosies, vir ons denke, vir alles wat ons doen. Sonder hierdie waarheid val ons eintlik uit mekaar, veral in moeilike tye. Vir alle tye waar daar soveel sogenaamde waarhede is. Maar tog weet ons, so min mense het die waarheid. Waarom het ons hierdie waarheid dan nodig? Want sonder hierdie waarheid gaan ek en jy weerloos wees teen die bose aanvalle. Want onthou, ons stryd is nie teen mense nie, wat het ek gister gesê? Ons stryd is teen die bose in die lig. Maar met die God se woord stewig vasgebind om jou in jou binneste, kan jy sê, ek is gereinig deur die bloed van Christus. Hy sal my nooit begewe en my nooit verlaat nie. Nog iets belangriks van die gordel is, dit gee jou eintlik vryheid om te beweeg. En jy staan nie net stil en vasgevang nie, maar jy het vryheid. Vryheid om in God se woord te beweeg, en in die waarheid is jy baie meer beweegbaar. God roep jou dan vir my en vir jou om die waarheid aan te trek. Kom ons begin weer elke dag om in die waarheid te leef, om in die waarheid te beweeg, want Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Kom ons bid saam. Here, leer my om u waarheid lief te hê, meer as my eie menings, meer as wat die wêreld sê. Laat my elke dag omgord met die waarheid van die woord, sodat ek sterk, stabiel en gefokus kan leef. Amen.